welkom bij nog een donderdag verdenking waar ik in Rokkou net rustig raak, net iets wat jy wil deel. Ek is bezig met een online forum en ons is bezig om te gesels oor wanneer jy die, die boodskap van Jesus met ander mense deel. En dan skryf een ou iets waar hy sê hy die gospel gedeel met een kappel wat Hindus is. En hulle sê toe dadelijk van moedie, maar ons stel eindelijk belang nie, want dit het ons van Christene sien, dit lyk nie of hulle serious is. En dadelijk het my baie diep geraak, want ons besef nie elke dag wat se groot impak ons lewe het, en die manier hoe ons praat, en die manier hoe ons leef, en ek wil, en ons is eindelijk net hier om vir jou te herinner, dat die manier hoe jy elke dag leef, kan een baie groot impak in iemand se lewe maak. Wat denk jy? Yes, so ek het een keer ook een sê ding gehoor, wat hulle sê, always preach the gospel, and if necessary, use words. Nou natuurlijk het jy woorde ook nodig om die evangelie te verkondig, maar jou leefstijl is eindelijk die grootste boek. Beteken is jou lewe die enigste Bybel wat enig iemand ooit gaan lees. So maak seker dat jou leefstijl tel, maak seker dat jy stap soos Jesus jou roep om te stap en dat jy al meer soos hy kan lyk. Absoluut, en onthou hier by Harmonie Groons, dit is 'n leefstijlkeuse. Dit is 'n keuse wat op elke ewe vlak van jou lewe weerspieël word as jy 'n verhouding met Jesus het. Die manier hoe jy praat, die manier hoe jy leef, dit wat jy doen, hoe jy by die werk is. Gebruik hierdie tyd wat jy tot jou beskikking het om regtig Jesus uit te leef vir die mense rondom jou. Geniet jou dag. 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 Ek het 'n bietjie gepla. Hoi, goeiemôre. Ons wil jou graag herinner aan ons 1 November verjaarsdagdiens. Daar gaan burrewolsrals wees, daar gaan 'n draairoomhuis ook wees en iets lekkers vir die kinders, 'n clown en 'n ding. Wat baie belangrik is, is jy met jou kampstoel saambring. Ja, dis 'n inrydiens, maar jy gaan ook die geleentheid hê om bietjie uit jou kar uit te klim, dalk bietjie rond te loop, burrewolsrol te koop, lekker dalk in die koelte te sit met jou stoel, so maak seker jy bring daai kampstoel saam. Jong, glo my, dit gaan 'n jolige affære wees. Ons gaan verjaarsdag vier, ons gaan die Here saam dien, ons gaan lekker oor en weer kuier, baie burrewolsrals eet. Ja, ek gaan die woord ook bedien en dis nagmaal en dan die kinders kom handig en Annika kom, ligjare en hulle kom sing. So ons gaan lekker rondloop, jy is nie vastgevang in jou kar nie en die belangrikste ding, van nou af alle inrydienste en wanneer ons weer terug is, is om 9:15. Kwart oor 9, dit wat hy gesê. Kwart oor 9, sien jy by die verjaarsdagdiens. Sien jy daar. Bye, kwart oor 9.